Nico, waar is jy? Thea sug. As Karel net wil gesels soos ander kinders. In die somervakansie, hier in die berge, het hy tog partymal met haar gesels. Maar toe was Gecko elke dag by die vakansiehuis. Hy het oor die stoep gewits en teen die vensters gewikkel. Karel het so van hom gehou. Dit het gelyk asof hy 'n bietjie kon vergeet van sy ma-hulle. Later het hy die gaatjie met sy wysvinger oor die rug gevee en Gecko het boomstil gesit of hy lekker kry. Gecko kom nie. Hy kom nie. Hy kom nie. As Karel net nie agterkom dat Streepie 'n ander gaatjie is nie, sal hy dalk ophou treurig wees, dink Thea. Maar pa dink dis 'n Streepie gaatjie. Hy slaap die hele dag lank en Gecko het so baie in die son rondgewips. Ou Gecko was 'n dwerggaatjie, sê pa. So 'n kleintjie met so sagte vel en skubbe op sy rug. En oë soos 'n kat se, met die dun swart stafies in. "Gaan weg," brom Karel toe sy nader kom. Hy kyk op, maar nie eintlik na haar nie. Thea laat die asem tussen haar nuwe voortande deurkom. "Daar's baie soort gaatjies," praat sy sommer om nie te wys dat hy haar boos maak nie. "Loop," brom Karel. "Ou suur oupa," dink sy vies. Nee, sy moet onthou hoe mooi mamma gevra het dat sy vriendelik moet wees, al maak Karel wat. Vinnig sin sê sy die woorde wat sy lankal vir haarself reggesit het. "Daar's baie, baie gaatjies, dik-dong gaatjies, streepgaatjies."